Daar's sewe briewe wat die Here Jesus vir gemeentes geskryf het. Regte gemeentes wat bestaan het in wat vandag bekend is as West-Turkye. En nou gee hy vir Johannes wat 'n bandeling is op die eiland Patmos vir elkeen 'n spesifieke brief. Dit wat op God se hart is vir sy kerk, vir daardie spesifieke gemeente. Vanoggend gaan ons nou stilstaan by die tweede brief en dis die brief aan die gemeente in Smyrna. En ons lees daar Openbaring die tweede hoofstuk en daar vers 8 en skryf aan die engel, kan ook vertaal word boodskapper, die voorganger, skryf aan die boodskapper, die voorganger van die gemeente in Smyrna, dit sê die eerste en die laaste wat dood was en lewend geword het. Ek ken jou werke, ek ken jou verdrukking, jou swaar kry ter wille van my, ek ken jou armoede, maar jy is ryk. En ek ken die lastering van die wat sê dat hulle Jode is en het nie is nie, maar 'n sinagoge van die Satan. Vrees vir niks wat jy sal lei nie. Kyk, die duivel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word, en julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee. Wee oor het. Laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Die wat oorwin, sal deur die tweede dood geen skade ly nie. Dink net so 'n bietjie. Die Here Jesus het vir ons 'n brief geskryf. Hier kom ons nou op 'n Sondag. Hier sit ons almal. Ons wag dat hierdie brief gelees word. En die Here begin, hy sê, ek ken jou. Ek ken jou werk, ek weet alles van jou af. Kan jy net dink hoe wonderlik dit moes gewees het vir hierdie mense om te hoor, hoe sien Jesus dinge wat aan die gebeur is? En interessant genoeg, hier is die enigste gemeente waar die Here niks het waaroor hy ongelukkig is oor hulle nie. En al die ander gemeentes was daar spesifieke dinge wat die Here uitgewys het, partykeer min, partykeer baie. Hierdie gemeente kom die Here en hy kom prys hulle net. Hy sê, ek ken jou werke, ek weet hoe swaar jy kry, ek weet hoeveel jy opgeoffer het, ek ken julle armoede, maar as ek vir julle kyk, julle is nie arm nie, die wêreld dink dalk julle is niks, ek dink julle is ryk, julle is 'n spesiale gemeente. En nou kom sê die Here Jesus, hoekom? Want in die eerste plek is dit moet ons kom sien hierso, is die prys wat hulle betaal het om volgelinge van Jesus te wees. As 'n mens daaraan dink, is dit eintlik 'n groot aanklag teen die kerk in die westerse wêreld vandag, want is so maklik vir ons om Jesus te volg. Die prys is eintlik so min. Hierdie mense het alles verloor ter wille van Jesus Christus. Ons lees daarso dat hulle arm is. Daardie woordjie in die Grieks beteken eintlik hulle is brandarm, hulle het niks. Dis een ding om arm te wees as almal arm om jou is. Dis moeilik om arm te wees as almal om jou ryk is. Mag jy nie dink hoe moeilik moet dit wees as jy arm is? Almal om jou is ryk en jy was eens op 'n tyd ryk geweest en jy het alles verloor. En hierdie mense het al hulle aardse besittings omtrent verloor ter wille van hulle getuienis vir Jesus Christus. En dit gou so 'n bietjie agtergrond oor Smyrna. Smyrna was sekerlik die mooiste stad in daardie hele land geweest. Dit was 'n hawe stad, baie florerend, was baie gewild by die sakelei geweest en hulle het baie goed gedoen. Mense het 'n baie hoë lewensstandaard gehad in Smyrna. Smyrna was baie loyaal aan Rome gewees. Nou, jy het jou loyaliteit aan Rome bewys deur 'n offer te bring aan die keiser. So wat by alsie, jy offer gevat en jy het gaan offer en dan het jy net gesê, die keiser is God. Nou, of jy dit bedoel het of nie, maak jy saak nie. Of jy nog hoeveel ander goede het, maak jy saak nie. Al wat saak gemaak het, is jy moes net met jou lippe sê, die keiser is God, en dan is alles reg. Maar as kind van God kon hierdie mense dit nie doen nie.
Hulle kon nie net vir 'n keiser, vir 'n mens wat homself gaan verhef het tot die amp van God, gaan sê jy is God nie, want daar is net een God en dis Jesus Christus ons Here. So hulle weier om dit te doen. Nou in Smyrna kry jy 'n sertifikaat as jy dan nou daardie belydenis gaan doen het, die keiser is God. Hulle het nie daardie sertifikaat nie, hulle kan nie besigheid doen nie. En as gevolg daarvan verarm hulle tot waar hulle regtig hierdie brandarm mense in die samelewing is. Ek dink die les vir ons is, daar kom 'n tyd in die lewe wat 'n mens 'n keuse moet maak vir Jesus Christus, ongeag die prys. Kan ek het gewees hê, daar kom 'n tyd in 'n mens se lewe wat jy 'n keuse moet maak, ek gaan Jesus Christus volg, ek buig nie voor 'n ander God. Daar's sekere dinge wat ek nie sal doen ter wille van my getuienis in Jesus Christus. Ek neem my stand in ter wille van Jesus Christus. Daar's filosofie en denkrigtings wat ek nie gaan aanvaar nie ter wille van Jesus Christus. Ek's 'n kind van God. En ek sê nee vir dit wat verkeerd is. Ek sê nee vir die manier van dink van die wêreld. Ek sê nee van die manier van leef wat die wêreld het. Dis wat hierdie mense gemaak het. Dis nie 'n maklike keuse en sekerlik is daar dan die gevolge. Wat nou nog vir hulle baie moeiliker gemaak het, was die klomp Jode wat in Smyrna was. Nou hierdie Jode het nou God, die God van die Ou Testament gedien. Hulle was baie, baie trots op, hulle is die sinagoge, wat beteken die by mekaar kom plek, die vergadering van God. Hulle is Godse mense daar. Maar hulle leef nie soos Godse mense nie. Nou die Jode daardie tyd, vooral in Smyrna, was baie gesteld op hoeveel invloed hulle kan uitoefen. En wat hulle gedoen het in Smyrna, sê die geskiedenis vir ons, hulle het 'n baie groot bedrag gegee vir die stad om die stad mooier te maak. Hulle koop die invloed wat hulle het. Maar daar is nie daardie stand wat hulle inneem vir God nie. Wanneer Jesus vir hulle kyk, vir die Christene en die Jode, dan kom hy en hy sê vir die Christene, ja, julle is arm, brandarm, julle het niks. Maar ek sê vir julle, my oë is julle ryk, want julle skatte is nie aardse skatte nie. Ja, hulle laai hierdie skatte af van die skepe wat daar aandoen. Die mense loop rond in die straat en jy sien die weelde, jy sien die voorspoed. En die Here sê, daai dinge tel nie vir my nie. Julle skat is in die hemel. En as hy kyk vir die Jode wat so gesteld is om invloed te hê en goed te doen, dan is dit asof die Here vir hulle sê, ja, julle sê julle dien my. Maar julle doen my nie regtig nie. Julle is eintlik die sinagoge van die Satan. Dit is so maklik dat 'n mens vaskyk en sekere dinge amper wil verheerlik. Hierdie klomp Jode kom en sekerlik moes hulle baie trots gewees het op hulle sinagoge. Trots gewees het op dis hoe ons die Here dien. En ons val baie maklik in daai selfde kategorie. Waarom mens so trots raak op die aardse dinge van, dis hoe ons God dien, en dat die Here kom sê, weet jy wat, ek wil niks daarmee te doen nie, wat vir my belangrik is die hart, so wat is in jou hart aan die gang, het jy hierdie toewijding aan my, of het jy hierdie uiterlijke dinge wat jy doen, sogenaamd tot my eer? Daar is 'n stryd in die tydsgees in Smyrna, en het is maar dieselfde vandag ook. Smyrna was bekend as 'n baie hoogmoedige klomp mense gewees. En ons sien dit veral wanneer hulle verkiesings hou vir hulle stadsraad, of ons, soos ons nou hier so het, die district council. Kyk, die mense sou enigiets doen om verkies te word op hulle stadsraad. Hulle het hierdie trots in hulle gehad. En as kind van God kom daar 'n tyd wat jy jou rug moet draai op die hoogmoed van hierdie wêreld, wat jy jou rug moet draai op die dinge wat in hierdie wêreld belangrik is, ter wille van Jesus Christus. Wat jy vir jouself gaan moet vra, wat maak regtig saak in die oë van God? Want dis wat regtig saak maak. So as mense na jou kyk, na my, net so vir 'n oomblik, dink gou 'n bietjie. Wat dink jy sou mense sê van jou? Sien hulle iets van 'n persoon wat oorgegee is aan Jesus Christus,
Of gaan ons maar net so saam met die flow? Sien hulle iemand wat 'n stand inneem vir Jesus? Sou iemand dit kon raai dat jy 'n volgeling van Jesus is? Of as dit eendag geopenbaar word, dan sê hulle, weet jy, ek het nooit kon dink nie, nooit kon droom nie. Hoekom het jy my nie gesê nie? Die tweede ding wat ek wil aansny vir oggend by is, wat is die motivering om voluit te leef vir Jesus Christus? Die Here kom en hy begin met hierdie woord en hy sê, onthou wie ek is. Ek is die eerste en die laaste. Hierdie wêreld sal altyd sy keisers hê wat hulle wil verhef tot God, wat altyd hulle self belangrik sal wil maak, wat jou loyaliteit sal wil hê. Jesus kom en hy sê, ek is die Here, ek was dood, ek leef. Al hierdie aardse dinge tel eintlik niks nie. Ek is die Here, die enigste mens. Die hoogmoed wat vir mense so belangrik is, dis kaf voor my. Die voorspoed waarna mense so jaag, dis eintlik van geen waarde nie. Dit kan 'n mens nie vreugde bring nie. Dit kan geen vervulling bring nie. Al hierdie godsdienstigheid van die Jode wat hulle het, gaan niks help nie. Uiteindelik al wat gaan help is 'n mens wat committed is om Jesus Christus te dien. Nou kom die Here en hy sê, ek ken al die goed, ek weet presies wat aangaan, ek kyk na jou hart, en ek dink jylle is ryk. So as ek nou vir oggend hier 'n brief moet oopmaak, wat die Here Jesus vir ons gee, wat denk jy sou die Here vir ons geskryf het? As almal soos jy is, wat sou Jesus sê oor ons? Ek dink nie daar is enigiets anders so kosbaar op aarde as 'n hart wat gerig is om God te vereer nie. Kan ek dit gou weer sê? Ek dink nie daar is enigiets op aarde wat so kosbaar is, in elk geval in die oë van God, as 'n hart wat gerig is om Jesus Christus te vereer nie. Ja, die skepe kom met al hulle skatte, en dis goed wat vergaan. My en jou skat, my en jou beloning, lê nie in hierdie lewe nie. My en jou beloning lê in die hiernamaals. Dis van soveel groter waarde. Ek dink wat die Here vanoggend vir ons ook wil kom sê, moenie so verknog raak aan die dinge van hierdie wêreld, dat ons vergeet. Hierdie aardse lewe is net so verby. Dis 'n wasempie op 'n koue wintersmôre. Dan is dit verby. Wat saak maak, is die ewigheid. Dit bring 'n mens by daardie gevolgtrekking van daarom hou aan om Jesus te dien, selfs al gaan dit moeilik. Selfs al is daar teestand. En Here Jesus kom waarsku vir hulle, hy sê vir hulle, gaan 'n tyd van intense vervolging kom. Hy sê die duiwel gaan party van hulle in die gevangenis werp, vir 10 dae gaan dit dan nou baie swaar gaan met hulle. Waarskynlik was dit 'n letterlike waarskuwing wat die Here vir hulle gegee het. Maar ek dink in die hele 10 dae is daar ook 'n boodskap van 10 dae, nie 11 nie. 10 dae, maar daar kom 'n 11de dag. 10 dae en dit sal verby gaan, maar die lewe gaan aan. En ek dink die Here wil juist vir ons sê, wanneer dit swaar gaan, moenie dan moed opgee. En as kind van die Here kom daar tye wat dit regtig swaar gaan in 'n mens se lewe, waar die druk van buite baie groot is. Hou aan. Die Here Jesus gaan jou nooit teleerstel nie. En as hy sê, ja, daar gaan 10 dae swaar kry wees, 10 dae gevangenis, 'n kort tyd van intense vervolging, dit sal verby gaan. Hierdie aardse dinge is niks. Die swaar kry is niks in vergelyking met dit wat die Here vir ons beloof, wat ons in die ewigheid gaan hê nie. So die derde ding waar ek wil gesels vanoggend net vinnig, en dis daardie gesindheid wat ons in ons hart moet ronddra elke dag. Ek dink Paulus kom stel dit vir ons baie mooi in Filippense die eerste hoofstuk. Paulus sit in die gevangenis en hy weet hy gaan verhoor word en hy weet nie wat die uitspraak gaan wees nie. Wat hy wel weet is moontlik dat hy ter dood veroordeel gaan word. Hy sê maar het maak hier erg saak nie. Hy sê ek het hier rykhalsende verwagting. Hy sê ek rek my nek as waarom te sien wat gaan gebeur. Nie of ek leef of dood nie.
Hy sê, die enigste ding wat vir my saak maak is, ek wil Christus verheerlik in lewe en in dood. Hy sê, dis wat vir my in die lewe saak maak. Hy sê, as hulle my dood maak, ek kan gaan en ek kan by Christus wees, dis ver weg die beste. Hy sê, ek weet ek nog werk op aarde en terwille van die mense wat ek nog moet bedien en vir wie ek lief is, vir hulle sal ek graag wil bly. Hy sê, vir my is die lewe Christus, die sterwe wins. Ek leef terwille van Jesus Christus. Mag die Heilige Gees hier vanoggend in ons hart hierdie ding wakker maak van, ek wil leef vir Jesus Christus. Daar's miljoene mense vandag wat voor die keuse gestel word, gaan jy leef, gaan jy sterf vir Jesus. Ons is so bevoorreg om die vryheid te hê wat ons het. Die vraag is, wat maak ek met die vryheid wat ek het om vir Jesus te kies? Seker die bekendste inwoner van Smyrna deur al die eeue was 'n ou kerkvader met die naam van Polycarpus. Polycarpus droom een nag dat sy kussing aan die brand slaan. En hy sê vir sy disippels, ek weet, ek gaan lewend verbrand word. Dis wat hulle in daardie tyd gedoen het met die Christene. Dis my tyd. Die soldate kom om hom te kom haal. Hy gee vir sy volgelinge opdrag, gee vir die soldate eers iets om te eet. Hy vra toestemming dat hy nog 'n uur kan gaan bid. Terwyl hulle op pad is na die stadsplein waar hy dan nou verhoor en tereggestel gaan word, vra die kaptein vir hom, hoekom is dit so moeilik? Kan jy nie maar net gaan sê, die keizer is God, bring jou offertjie en jy kan leef. Dit is so eenvoudig. En Polycarpus sê vir hom hierdie woorde, hy sê, vir 86 jaar het ek die Here Jesus gedien. Hoekom sal ek nou my rug op hom draai? Hy sê, jy dreig my met die vuur. Die vuur gaan net 'n rukkie brand as ek dood. Hy sê, maar daar is 'n ewige vuur vir hulle wat Christus nie ken nie. Weet jy, as ek dink aan Polycarpus, dan bring het ons net by daardie besef van daar soveel meer op die spel as wat baie van ons baie keer dink. Wat op die spel is die ewigheid. Waar gaan ek wees? Waar gaan jy wees? Dis wat saak maak.